guys, my name is Giselle Hoffman. I'm a lifestyle chef and welcome to yet another episode of VRV Thursdays. Now this week, I'm actually all the way in Zanin at Alles Beste Boerderij. And I'm talking to Patrick Mashuba. So welcome Patrick, and how are you today? Goed met jou. Gaan het goed met jou? Goed. Ach, het is lekker Patrick, het is lekker warm hier bij jullie, nee? Ja. En dat is die perfecte avocado weer natuurlijk. Ja. Want weer is natuurlijk belangrijk om zeker te maken ook dat die perfecte avocados kom elke keer op die rak, nie? Ja. Nou Patrick, een ding wat ik besef het, altijd jou baie tyd en effort gaan hier in die plaas in om zeker te maken. Hier is die perfecte avo wat ons daar van die rak af kry, nie? En dit is hoekom ek vandag met jou gesels, want is as gevolg van mense soos jy wat ons daar in die stad hier die perfecte vruchten kan eet. So, hoe lang werk jy nou hier by Alles Beste? Is 25 jaar is so. 25 jaar? Ja. Oké, okay. So hy is duidelijk een avocado expert, nee? Ja, ja, ja. En hoe lang werk je nou met die Javi, Patrick? Is 21 jaar. 21 jaar. Ja. Nou, ek denk, ons moet by die begin begin, en dan gaan ons door die hele proces, want het is belangrijk voor mensen om te verstaan, dat hier gaan baie ure in, soos het ek gesê het. So, hier in Zanin is obviously die rechte klimaat om avocados te groeien. So weer is duidelijk belangrijk. Is daar verschillende tijden van die jaar wat jullie plant of oes? Ek meen, is nou nog lekker warm, maar het is nou al eindelijk winter, nee? Ja. So dus een avocado season. Ja, nu is avocado tijd om te oes. Nou sê vir ons, as jy in die ochende opstaan en jy gaan nou daar by die boord, wat is die proces? Waar begin die mense? De ochtend ons gaan kijken eerst of die boom alles te droog of ja. Is te naad. Ja. En dan als het te naad, ons waag, laat die boom hulle kom eerst droog, die vruchten kan droog. Okay. Voor ons gaan beginnen. Okay. En als je sê ons begin, wat doen ons? Begin ons dan pluk? Als ons gaan, oh ja, as ons gaan begin oes. Okay. Ja. En ek was nou gister daar by julle in die boord gewees en ek sien ons het sulke stokke gebruik. So wat doen die mense met die stokke? Pluk hulle dit dan van die boom af? Die stokke ons plek moet hulle die plek waar die hande ons kan nie op, ons kan nie deurgaan. Yes. Ons gebruik die stok hulle help om te die vruchte plek. Hmm. Want die vruchte as ons plek as ons rek hulle. Hmm. Hulle stengel hulle gaan breek en dan hulle gaan word te vrot by die. Okay. Maak het as hulle gaan. En ek het gesien dan, binnen in die stok, daar is een skerkie, en dis hoe die mense nou daar hoog kan snij, nie? Maar as hulle nou die vrug uithaal, dan het hulle weer een klein skerkie, en dan snij hulle nou die stengelkie korter. Is dit dan ook soos wat jy sê, om seker te maak, dat hy nie breek? Ja, die sker, die en waar hy snij boe, laat hy nie die nakkel, te nabe die vruchte. Okay. As het klaar gesneed is, het bij de zaak dat hij niet kan breken, want gewoon als hij breekt, die stengel, ja. Die vrug, als hij gaan rijp wordt, hij gaan begin vrot daar waar het gebreek het. Oké, okay. So dus voor mensen belangrijk om te weten dat elke lieve stengel van al hierdie avos is perfect specifiek gesnij om zeker te maken dat die vrug niet vinnig sleg wordt soos wat jy sê. Ja, want als hij gaan vrot wordt, als een man gaan koop, die vrug vrot word, gaan een paar vlees daar verloor, want hy gaan die vrot plek gesnijd. As hy so, hy gaan al die vrugte mooi eet. Ok, want Viavi is een van die avocados, jy weet, die pit is kleiner, wat beteken ons het dan obviously meer vlees om te eet, nie? So, is dit een van die goeders wat jullie hier oor die jare geleer het? Want jullie het hierdie obviously gekweek hier so, nie? Ja, hier is ons, ons waar die ons grootbaas het gemaak, ja? Hierdie van Javi, want hy het gesien, as hy maak by die altes wat hy doen van die vruchte, hierdie het baie vlees en het klein pette binnenkant, wat die vlees kan meer as die huis, en die ander, ik krijg die vlees, is groot vraag, maar binnenkant is het groot pette binnenkant. Yes, ek het gesien, ja. Wat noem ons die ene? Die ene met die groot pit? Dat is die S. Is hy die S? Ja.
Oké, okay, want ons leer ook mensen daar bij die huis, dat het is belangrijk om te weten dat daar verschillende avocados. En die Biawi is die voordeel van hem, is natuurlijk, een van die goedjes is die klein saad aan die binnenkant of pit. Ja. Nou Patrick, hier is jou mes. Gaan jy vir ons hierdie avocado oopsny? Dan wys ons vir mense daar by die huis van die kleiner pit. OK. Ons sny hom mooi oop daar, nie? Kyk nou net daar. So dit kan jy nou sien is die perfekte viawe as ons hom net mooi so kan hou vir die kamera. Mooi klein pit. Ons het die romerige vleis daar en ek sien hy het ook nie baie veseltjies in nie. Dus ook nog iets van die Biawi, hy is lekker romerig, ja, nê? Nee. Ja. En as jy kyk hierdie, het nie baie vet nie. Jy kan elke dag eet hier vis. Hy proef nie as jy eet, jy sal sê môre, ek is genoeg. Jy kan altyd like te eet hier vis. Okay. En is dit spesifiek die Biawi? Ja, is net hierdie van die Biawi. Okay. Is mooi, is baie mooi vrugte. Jy kan elke dag eet hier vrug. En hoe weet jy as jy na die vrug kyk of hy te veel of te min het? Of is dit jou expert oog wat vir jou sê? Al hierdie van die Biawi is so. Jy sal nie kry ander vrugte waar hy is anders daar nie. Hulle pit is baie klein, hulle het baie mooi vlees binnenkant. En hoe hou jy van jou avocado? Hoe eet jy om? Hierdie gewoon ek eet met ek maak die salad. Or het dan die brood sê eet, hy proef lekker, elke dag het dan ek eet. En avocado is natuurlijk baie gezond ook, nee? Dus kom allemaal van jullie hier so in, by alles beste so mooi en goed lyk, want jullie eet elke dag soke goeie kwaliteit, ja. Kos. Ja. En dit is baie belangrijk. Ek sê altijd vir mense, as jy ongezond te wees, dit gaan oor die kwaliteit van die producten. En as ons weet dat daar goeie kwaliteit producten op die rak is, Ons mense wat daar by die winkels kan gaan, ons moet weet waarvoor om te kyk. Hoekom met Biawi, ons het die mooie branding op die box, soos wat ons daar kan sien. En ja. Ons sê ook hierso, smaller seed, bigger fruit, more food. En dit is belangrijk, want nou met COVID, mense kan nie elke dag by die winkels gaan nie. So wat ons probeer doen is, ons koop vrugte, goeie kwaliteit vrugte soos hierdie, om seker te maak, ons het vir langer kos. En dit is natuurlijk ook voordeel van die Biawi, want hij blijft langer mooi, nee? Ja, en sy vlees, hij wordt niet vannacht vrot nie. Ja. Hierdie, as hy so'n box koop, hy kan eet een week of twee weken, hy sal nie matlik so gaan vrot nie. Okay. So Patrick, wat ek geleer het vandag, want ek dink is belangrijk dat ek vir jou net opsom wat ek geleer het, is dat hierdie vrugte word van die boom afgepluk en ons het een lekker lang stok met een snoeisker binnenin, wat ons dan seker maak die vrugte val nie. En dis hoe ons weet, hy het nie die kneusplekke nie, nee? Ja. En dan het hulle die klein handskerkie en hulle sny hierdie stingel perfect om seker te maak dat hy nie breek in of hy beskadig nie, want dit maak die vleis wat jy gesê het ook vinnig sleg, nee? En dan, hoe maak julle seker dat hierdie vrug perfect by die pakhuis kom? Want natuurlijk, as ons het by die trekker of by die trok sit, dan ons rystofpaaie en grondpaaie hierso. Wat doen julle daar so? By ons, as ons plek, ons maak dat ons vrugte, hulle bly nie by die son nie, hulle bly by die koel. Ja? En ons vat hulle vannacht by die pakhuis, en by die pakhuis hulle pak, soos ons aflaai, hulle pak dadelijk. Okay. Want ek het gesien, jy skraap die paaie. Skraap jy die paaie ook om seker te maak? Ons maak te seker, want as die vrugte hulle loop, hulle mag nie, hulle kry nie die dek nie. Want as hulle kry die dek, hulle gaan seer en dan die swart, jy sal sien, jy sal nie mooi lyk, soos nou hierin waar jy sien. Ja, want dis ook iets anders van die Biawi. Ek het gesien, sy skil, hy is baie donkerder. En hy is ook lekker grof. Ja. So dis natuurlijk vir mense ook om te sien op die rak dan natuurlijk wanneer is dit 'n Biawi avocado. Sê ek het gister gery daar by die grondpad en toe sien ek hulle is besig om te skraap en toe wonder ek maar hoekom skraap julle die paaie in die tyd van die jaar. Laat ons kry nie die vrugte laat hulle kan nie seer kry en hulle loop by die mooie plek en ons maak die ons pad nat. Laat hier goed hulle kry nie stof nie. Okay. Ja. So julle dink aan alles, van dat die vrug by die boom is tot by die pakhuis en om seker te maak dat hy nie te warm kry nie, dat hy nie kneus nie, dat die stingeltjie nie te kort gesny is nie. So julle dink regtig aan alles hierso. Soos hulle sê in Engels, attention to detail is baie belangrik. Ja. En ek dink julle hierso tik al die boksies, nie? Ja.
Alles in circles. Okay. Guys, and there you have it. So Viavi is not just another avocado. There's a lot of love, intent, care, and a lot of effort into making sure that you are getting the perfect fruit on the shelf every single time. Well, I've been speaking to Patrick. He's of course the avo expert here at Alles Beste. Been farming for over 21 years. And next time you actually purchase one of these, exclusive to Woolworths of course, you can take it off the shelf and know that Patrick has put a lot of love, effort and care and a lot of hours into making sure that you are getting the perfect avocado every single time. From my side, my name is Izelle Hoffman. I'm a lifestyle chef. Till next week for another Viavi Thursdays. Till then, cheers.